dit en dat en waaraf ook nog, episode 54. In hierdie episode gaan ek 'n bietjie gesels oor gesondheid, die WEF, Chief van China, en nou is hier 'n klompie goedjies van Suid-Afrika. En dit is, dinge is besig om uit te rafel vir die Weste. Dis duidelik. En ek hoor nou een of ander absurde opmerking van 'n minister in Pole, wat nou sekere dinge soos inflasie en sulke goed uit die skole se kurrikulum uithaal. Want hulle wil nie hê die kinders moet van dit leer nie. Wat se kak is dit? Klink vir my mos soos Suid-Afrika. Maar ek het nou die dag in vir my programma het ek gesê, weet ek, daai Europese leierskap hier na ons toe gestuur word. Maar hulle gaan na ons parlement en daar word 'n IQ-toets kompetisie gehou. Dis die kans is fucking goed dat van daai Europeërs onder gaan uitkom. En dis actually 'n skok. In 2022, teen hierdie tyd het ek gedog, sou dit rocket scientists wees, wat in beheer van politiek is. Maar nee, dis waslappe, vuil skroplappe. Hoe dommer, hoe vuiler, hoe hoër die posisie. Eerste ding wat ek gaan doen is maar weer, ek moes nou al soos gewoonlik, wys ek so nou en dan 'n bietjie foto's en so wat ek raakloop. En ek was baie jare fotograaf wat kompeterend deelgeneem het en ek was ook PSSA beoordelaar. So ek kyk nogal met 'n ander oog as ek grafiese ding sien. Hierdie ene, en dan kyk en dan dink jy dadelik, is like 'n mooi girl en so. Maar kyk na die foto, die komposisie van daai foto en die beligting is uitstekend gedoen. Ja, dit is 'n pragtige model, maar fototegnies is dit 'n baie goeie shot en hy sou in die kategorie, tipies in die kategorie deelneem van glamour. Ek hou baie van daai. Dan kom ons by Lukashenko van Belarus. After Germany's openly gay foreign minister called the president of Belarus, Alexander Lukashenko, Europe's last dictator, Lukashenko responded that it was better to be a dictator than to be gay. Ja, ek het gelag. Julle weet wat my posisie is oor dit. En ek het net gedog ek deel hierdie ene met julle. Dan kom ons by iets wat vir my baie na aan die hart lê. Dit is hierdie ding. Kyk na daai foto en dan vra die ou, at the beach in 1970, what do you not see in the photo? En ja, dit was die jare wat ek ook op die strande rond gelê het. Kyk na daai mense. Daar is nie een vette nie. Kyk daar hele skare. Daar is nie vet mense nie. En dan kyk ons na hierdie foto. Hierdie meme. Kyk daar 1970, hoe lyk die mense wat op daai strand rondstap? En dan kyk jy in 2022, wat die fok gaan in daai water aan. Dit is skrikwekkend. En wat vir my sterend is van so iets. Daai westerlinge is vet gevreet van rykdom en kos wat van 'n derde wêreld af teen 'n obscene prys gesteel is basies. So die ontwikkelende wêreld sukkel die mense om gat en gordel by mekaar te hou en kyk hoe lyk hulle in die Weste. En dan het ek hierdie ding gesien. Dit was vir my mense, daar's ou wat ek ken wat sal sê, dis nou kotsinswaardig. A woman who was on holiday in Lebanon has claimed a major airline denied her the right to fly because she is too fat. Nou, ek wil nou nie kak praat of skinder nie, maar ek dink ook sy is too fat. Wat nou daar gebeur het, dit is blykbaar Air Qatar. Het gesê, luister, die internasionale lugvaartreël sê, jy moet in jou sitplek sit, al twee armlenings afgeslaan, en jou safety belt moet vas wees.
Dit is wat die lugvaartreël sê. Jy kan nie in een seat inpas nie, so jy moet 2 sitplekke koop. En toe sê nou die moere daaroor. My fok, sy moet eintlik 3 sitplekke koop. Ek meen, ek het nie eers 'n kar waar jy daai ding kan inlaai nie. Nie een van my karre nie, en ek het 'n X5 en 'n X3. Jy sal nie daai ding in daai karre inkry nie. My fok, jy gaan daar nie eers op 'n bakkie kan kry oordentlik nie. Maar sy wil in 'n aeroplane seat pas. Dis skokkend. Dis soos hierdie advertensie wat ek kort op TV, op die Afrikaanse nuusprogram sien van daai vet vrou wat een of ander medikasie promote, waar sy sê hoe fucking lekker voel sy nou en hoe maklik kan sy beweeg. Sy is so dik soos hierdie ding. Kakpraters, ek weet nie wat gaan aan nie. Maar praat daaroor as jy wil. Mense moet een ding goed verstaan. As jy oorgewig is, het jy 'n probleem. Want oorgewig is nie 'n siekte nie. Dit gebeur omdat jy nie jou tande bymekaar kan hou nie. En dan kom ons by hierdie bliksems, die WEF. Hierdie goed is gevaarlik en dit lyk vir my die mense wil nie insien hoe gevaarlik is hulle nie. According to Forbes, the net worth grown in the last 2 years from around 10 million to $385 million on a salary of $371,000 per annum. This deserves some scrutiny. En dis oor hy bliksempie van Canada. Dieselfde, ek het 'n soortgelyke ding gesien oor daai vroumens van Nieu-Seeland. Dit is obscene die hoeveelheid geld wat hulle in die laaste 3 jaar gemaak het. En dan kry ons nou hierdie prentjie. G20 tonight. Look who is standing to the right behind Ramaphosa. Daar regs kan julle sien staan hy fucking kaalkop Swap. Ek weet nie man, hè. Hierdie ouens is donders gevaarlik en hulle is van plan om ons as mense uit te roei en hulle sê dit op televisie. Hulle maak nie 'n geheim daarvan nie. En hierdie perd van ons is intellektueel nie opgewasse vir hierdie ouens nie. Hy is nie. En jy kan nou klaar sien hierdie kak wat hier by ons rondom Eskom staan, net nadat hierdie Ramaphosa by Biden gekuier het. Toe kom hy terug met sy fucking green schemes. En kyk waar trek ons nou. Nou praat hulle al van Eskom gaan heeltemal fout. Nou hierdie is van Australië. En ek hou nogal van die ou, hy is uitgesproke en so, maar ek kan nie verstaan wat gaan na in Australië aan nie. While crooked Klaus Schwab wants the Great Reset, I'm promising to take up the Great Resist. We will resist the infiltration of our parliament by globalist pawns. We will resist the destruction of the family. We will resist billionaires making everyone else poorer. Baie goeie voornemens wat hy het, maar hoe die fok gaan hy dit doen? Ek het 'n Skidmark oor politici gedoen, wat julle gerus kan gaan kyk. Daai is 'n ras wat ontwikkel het, so van hulle begin kop uitsteek hier in die laat 80s, en hulle het ontwikkel tot 'n superras. Maar hulle is invaders, pestilensie, en jy moet hulle hanteer soos wat ek hier op my grond Lantana moet hanteer, en die boere in die Karoo met jakkalse en rooi katte tussen hulle skape, die met die goed jag en uithaal. As ons dit nie gaan doen nie, gaan hulle ons almal vernietig. Putin fok hulle oordentlik op daarbo. En hy het hulle uit Rusland uitgedonder sonder om 'n oog te knip. Maar die westerse wêreld vertroetel die bliksem so goed en nou is hulle in totale beheer. En dan kom ons oor hierdie ding in China, Xi Jinping. Trudeau leaked his conversation with Xi Jinping to the newspapers. How not good, and they want to be trusted. En Xi Jinping het hom blykbaar oordentlik uitgekak, sommer daar voor mense wat gehoor het en so, en vir hom mooi vertel. Hy het nie 'n klou hoe werk internasionale verhoudinge nie, en geen mens kan met hom 'n gesprek hê, as jy hom nie kan vertrou om diskreet te wees nie. Hy het daai man se kop oordentlik gewas hoor. Hy moes hom eintlik 'n paar snotklappe gegee.
Xi Jinping explains to Canadian Prime Minister Justin Trudeau that the details of what is discussed in personal talks should not be made available to the press. Everything we talked about was leaked to the newspapers. It's inappropriate. This is not how negotiations work. If there is sincerity, we can speak with mutual respect. Otherwise, it's hard to say. This is most likely about brief talks on the margins of G20 on Tuesday, during which Trudeau and Xi spoke about alleged Chinese interference in Canadian elections. En dan kom Maria Zakharova, die spreeksvrou vir Lavrov. The Chinese are lucky that the Canadians did not, for example, invite journalists disguised as officials to their delegation. En ek het 'n storie gehoor, daar was blykbaar 'n ding gewees waar Putin met Macron 'n telefoongesprek gehad het. En Putin is onder die indruk, dit is 'n privaat gesprek tussen hom en Macron. Intussen het daai Macron 'n hele fucking persgalery daar in sy kantoor gehad met kameras en alles. Putin was nogal, kom ons sê, omgekrap toe hy dit gehoor het. En toe vra iemand hom nou later stadium, gaan hy nou weer met daai ouens gesels? Toe sê hy, ja, ek sal met hulle gesels, maar ek gaan van die standpunt af uitgaan, niks is privaat nie. Like Macron, who invited a camera crew to an online conversation with Putin, and they filmed the entire conversation without informing the Russian side. Ook Zakharova wat dit sê. This is how people without honor and dignity behave. Exactly what the collective West is now. Ook van Zakharova af. Nee wat, ons sit met 'n probleem. Dan kom ons in Suid-Afrika. Well done, director. All Eskom employees, contractors and subcontractors must supply a police clearance certificate. Anyone with a criminal record will be dismissed. Nou ja, wat kan ou nou sê? Hoe de fuck het dit gebeur dat dit so lank gevat het voor hulle tot by daai plekkie gekom het? Dit moet mos standaard praktyk wees by enige aanstelling. Jou personeel rusters moet mos gecheck word. Maar nou ja, kom ons kyk hoe ver gaan hy kom. En dan kry ons nou hierdie enetjie waar ons maar kan lag, dis nou na aanleiding van Charlies se uitlating oor die 44 mense wat Afrikaans praat, en hy sê Charlies boere Afrikaans. En dis van Nando's af. Voor jy weer stront praat, eet eerder voel. Dis so die Suid-Afrikaners. En dan hierdie ene wat ek gesien het ook op 'n groepie. Did you know the scientific name for a stink Afrikaner is Charlesium teronopus? Hoe waar het is, kan julle my maar sê hier in die kommentaar onder aan die video, maar ek vir nou gaan ek maar by dit bly, dit is wat daai blom se naam is. Dan van Kabana Alfred. South Africans are not poor because we were oppressed by a white man 28 years ago. We are poor and broken nation because our liberators are stealing from us, dividing us, and implementing apartheid policies to benefit only close friends and comrades. En julle wil nie weet hoe het die fucking IQ 70, 30% pass racist warriors op Twitter weer op hom toegesak oor hierdie uitlating nie. Maar wat hulle nie besef nie is met elke post wat hulle maak, wys hulle vir die wêreld uit hoe dom is hulle. En dan hierdie van hierdie Jean-Jacques Dessalines, die fok weet, ek het gehoor dit was 'n privaat rekening wat verkoop is aan een of ander instansie. Daar's nou 'n groep ouens wat post. Die goed wat hulle post, dis baie konflikterende standpunte. Nou sê hy hierdie. ANC regime inherits public assets such as railways, roads, ports, steel manufacturing, power stations and telecommunication network, which are designed to serve 5 million whites. En dit is 'n bolkak, dit weet ons almal. Instead of expanding penetration to 40 million in 94, thus more blacks on higher incomes, they chose consumer debt. Nou, ek kan verstaan wat hy probeer sê, maar die feit van die saak bly, hulle praat baie kak oor. Die ekonomie was nie ontwerp vir 5 miljoen mense nie. Dan kry jy hierdie van hierdie Mzwanele Manje. Dear white folks, unemployment is worse than ever. Load shedding has become permanent. Economy is at its worst. Livelihoods have been destroyed. Corruption has deepened.
Inequality has worsened. What will it take for you to take to the streets? Vra hy daai vraag. En toe antwoord ek hom, we are working our asses off to keep the wheels turning. That is why we are not on the streets. You, on the other hand, are always in the streets and yet nothing changes. Think about that. En dis al wat ek oor daai kak gaan sê hoor, want dis presies hoe ek daaroor voel. En dan kry jy hierdie. Whatever is happening at Eskom SA is man-made and therefore requires man-made solution. The minister, board, executive, supply chain and julle Nyamanyaka must be held accountable for this once and for all. Treasury RSA, what's difficult for the SA Reserve Bank to assist? Nou ja, die implikasie is natuurlik al 'n bietjie inklim word met Sambok waarmee ek kan saamleef en moet ek saamstem. Maar die feit van die saak bly, ons is diep in die kak. En ek het dit al gesê. Ek is vasoortuig daarvan dat die Eskom storie is 'n polities bestuurde probleem. Alles word gedoen om mag uit te oefen. En ek weet nie wat gaan ons moet doen om dit gestop te kry nie. Dan net hierdie interessante ding wat ek gesien het, julle moet maar stop en julle kan self lees, julle moet dit stop en self lees. Janus Wallus is vry. Massiewe gelukwensing aan my vriend en medestryder Roelof Du Plessis SC, wat so pas moontlik die moeilikste saak van hierdie eeu so ver gewen het. En ek gaan nou maar al stop, julle kan dit nou maar stop en alles lees as jy wil. Feit van die saak bly, Wallus is al ver by sy tyd verby. Daai ou moes al in 2015 parol gekry het. Maar vir politiese druk hulle hom ingehou. En dit is die onregverdigheid van die hele ding. Die reëls werk nie vir hom nie, maar dit werk vir plaasmoordenaars wat na 3 en 4 jaar terug op die strate is. En dan is daar hierdie ding. Some major MK attacks on military industrial targets, 1980 to 1983. 1980 series of blasts at Sasolburg, 8 fuel tanks destroyed. Dan Port Elizabeth rail link with Joburg and Cape Town ripped apart. Dan railway lines damaged in Soweto and Natal South Coast. Power lines cut in Vrede Orange Free State. Dan 3-pronged sabotage attack on Transvaal Eskom installations. Voortrekker hoogte military base hit by a rocket attack. Jeppes Reef House in Swaziland border manned by SADF personnel attacked and destroyed by rockets and grenades. Pretoria Power Substation bombed. Limpet Mines damaged fuel depot and Eskom transformers in Eastern Transvaal. Railway depot at Vryheid bombed. Blast shatters Durban Witwatersrand oil pipeline. 4 major explosions at the Kuiberg nuclear power station. Car bomb explodes outside SA Air Force headquarters Pretoria. Limpet Mines destroyed 10 petrol tanks and tankers at Wombats. En dit was nou aanleiding van 'n ding wat gegaan het oor Umkhonto Wesizwe, of soos ek hulle noem die Konto met Spiese. En dit het daaroor gegaan dat hulle was nooit in 'n geveg met die Suid-Afrikaanse weermag betrokke nie. Nooit. Daar was nooit 'n slag waar hulle face-to-face gekom het. Maar dis al die terreurkak wat hulle aangevang. DA Abroad leader Gordon McKay says President Cyril Ramaphosa should focus on resolving SA's energy crisis instead of having tea with King Charles, jet gallivanting and staying in expensive hotels in London in order to make himself look good. En ek kan met dit in 'n mate saamstem, maar die groot issue waarmee ek het steeds is ek trust die DA fokol. Hulle is in daai mandjie saam met die WEF en ons het dit gesien tydens die pestilensie met hoeveel vengeance het hulle op die Kaapenaars afgesak met daai spuite en al daai goed. Maak my agterdogtig en ek het weer 'n artikel gesien waar Helen Zille blykbaar betrokke by een of ander organisasie wat nie so lekker is nie. Maar nou ja, dis waar ons sit manne. En dan hierdie van Pumlani Majosi,
Rod McPhail het 'n post gemaak. No one deserves the death penalty. It is barbaric and presupposes that the judiciary are infallible. En dan sê Majosi, your views on general crime and murder are barbaric. It's people who think like you that we today have 71 people murdered per day in the country. South Africa won't reduce crime by being soft on crime. That doesn't work. En dis waar. En ons weet almal dis waar. Maar, nou is dit so, kyk maar na daai boeremag mense wat nou in die tronk sit al vir fucking jare en jare verhoorafwagtend, maar hulle sit hoor. So ou moet versigtig wees. Dis net soos hierdie mense wat sê ja, die kommandostelsels moet teruggebring word. My vraag bly, wil jy daai swaar gewapende soldate, ongedissiplineerd soos die fokkers is, loslaat in 'n plattelandse gemeenskappe? Dit was 'n fucking goeie ding dat daai kommandos gespat het uit mekaar uit. Kan julle dink hoe sou daai goed die boere geterroriseer het? Maar in elk geval, dan kom ons nou by daai what a fuck moment. Ek het al soortgelyke goed gehad. Take a look at this. Top and bottom are totally different people. The top, she actually looks like a pretty lady. Face shape is not the same. Thoughts. Het gaan oor daai Jacinda Ardern, maar nou ja, ek het daar was baie stories oor dit gewees. Vir my is dit is dieselfde mens, jy weet, maar die feit van die saak bly. 'n Ou, en ek het dit in 'n ander Briekmerke gebruik, Skidmarks gebruik, het gesê, die boonste twee is voor sy begin daai wit goed snyf het, en die onderste is na sy begin het om dit te snyf. En op daai gesnyfde storieetjie, is ek op die einde van hierdie ene, dus hier in die Laagveld is dit koud en bewolk, ek hoop ons kry baie reën, en daar waar jy is, onthou, as jy hier in Suid-Afrika bly, dan moet jy braai. Geef maar haar 'n like, en 'n subscribe, dankie vir julle ondersteuning.